Goeiemôre. Ek het een ding geleer. Deur die eeue is daar aspres 'n skeiding in verskillende gelowe. Ons sorg dat die aanvalle van die duiwel, van Hasatan, soos hulle hom noem in Hebreëus, 'n beter vatplek het as wanneer mense in een Elohim glo en saam staan as broers en susters om hom te beveg in die gees. Almal is veronderstel om Yahuwah te aanbid en in sy seun Yahusha HaMashiach te glo deur geloof, deur water onderdompeling, deur sy bloed wat gestort is. Voor die oomblik van waarin hy op die vloekpaal gesit is, tot na daai stadium. Want hy was eers gemartel om te sorg dat hy amper geen bloed oor het nie. Die manier hoe die Romeine vreeslik hard was, vreeslik brutaal was, om iemand te gesel, te slaan, te stamp. Hy het amper niks gehad in sy liggaam nie, niks op bloed nie. En hy het ook nie water in sy liggaam gehad nie, want hy het nie gedrink nie. En bloed bevat water. So meeste het uitgevloei met die gegesel. Nou, alle gelowe is veronderstel om een geloof te wees. Dis hoekom die duiwel tot nou toe in Engels noem hulle dit gesucceeded, om mense in verskillende dinge te laat glo. In afbeelde, verskillende tradisies, verskillende rituele, verskillende mense, sodat mense nie kan saamstem oor die biblikale gebeure nie, sodat hulle nie hand kan vat en tesame in een geloof, in een hart, in een siel die duiwel kan vasvat en met hom kan baklei en oorwin as een nie. Dit is ongelukkig, baie ongelukkig. Ek het dit lank gelede al tot daai slotsom gekom, en dit is jammer dat die mense se gewoonte om verskillende dinge te glo lankal reeds wortel geskiet het. Dit is baie jammer. Want die Bybel sê, a house divided cannot stand. Dit is dieselfde met 'n nasie. 'n nasie wat geskeur is, kan nie staan nie. 'n land wat geskeur is, kan nie staan nie. 'n wêreld wat geskeur is, kan nie staan